Mark, ek ken hom nou so 28 jaar. Hy was 9 jaar sendeling hier in Suid-Afrika. Hy het as 'n jongeling het hy alreeds tot bekering gekom en besluit dat hy 'n sendeling wil word. Hy is gebore in Amerika, in die weste kant van Amerika. En toe hy nou klaar gestudeer het, was deel van die studies dat hy 2 jaar praktiese ondervinding moes opdoen in Oostenryk, in Europa. En hy was toe daar vir 2 jaar en toe van daar af het hy Suid-Afrika toe gekom. Dit was so 1983 en toe het hy hierso in Suid-Afrika gewerk saam met verskillende organisasies, maar ook saam met die Sentrum vir Reformatoriese Studies. Dit was die ou Antikom. Dr. Chris Jordan was ook daar betrokke. Dit was tot en met so 1992. Toe terwyl hulle daar was, het hulle die Manifest vir Christene in Suidelike Afrika uitgegee. Dit was die tyd van die revolusie. So allerlei dinge het ons daai tyd gekonfronteer. Van die punte wat ons selfs nou nog konfronteer is, ook dan nou die moedertaalonderrig en eiendomsreg, en dit is wat hy nou al reeds oor gepraat het. Maar een van die ander dinge wat ook gebeur het in die NG Kerk nou spesifiek was kerk en samelewing. En Mark beskryf dit in sy PhD dat dit was 'n sinkretistiese wêreldraad van kerke dokument wat gekom het en die verbondsmatige gedeelte van die verstaan van volke verwerp het en dit vervang het met 'n individualistiese alternatief wat dan nou nie reg is nie, en dit is hoekom hy dan ook hierdie PhD wat hy vanaand met ons oor gaan praat, hoekom hy dit ook gedoen het om te sê, maar hoe moet die mense dan verstaan? So ons is dankbaar dat ons vermaak hierso kan hê. Hy gaan nou vandag ons vertel ons oor etniese groepe moet dink. Baie dankie, Mark. Nee, baie dankie. Nou ja, die eerste graad, die dokter van zindenwetenskappen wat geskryf het, was oor die kerk en samelewing en die paradigma verskywing tussen ras, volk en nasie. En hulle het 'n groot paradigma verskywing tot die kerk en samelewing. In kerk en samelewing het hulle baie praktiese perikopes, wat is dit in, maar verhale uit die Bybel uitgehaal. En sê, ons mag nie meer vertrou op wat die God van die Bybel gesê het oor etnisiteit en die toren van Babel en baie van die andere plekke. Dit is nie meer tot ons samelewing van toepassing. En toe het hulle amper 'n baptistiese, individualistiese siening aangekom in die kerk en samelewing in 86 en die latere dokument was 91. Toe op daardie stadium was ek 'n ouderling in 'n kerk met die skop hier aan die ander kant van die berg. Die Tweeberg, naby die Uniegebou. En wat nou dominee Sabbat Lecorne, hy was diaken. En ons het 'n bietjie bekommernis daaroor uitgespraak, maar hulle wil niks van ons hoor nie. So, hulle het my eintlik gekies om na die Sweedse Noord-Transvaal te gaan. En daar het ek opgestaan en daarteen gepraat, maar natuurlijk hulle het niks daarvan. Ek was nie broederbond, hulle wil nie luister iemand wat van die broederbond was. Toe hulle het dit besluit, en toe ons kan sien wat die gevolg daarvan is. Nou, op die eerste proefskrif het ek oor 'n daai dokument geskryf, en die tweede een was oor etnisiteit. Hierdie is die tweede uitgawe, hier is die cover. En dit was oor die teologie van etnisiteit in die skrif. Die naam van die tweede uitgawe, die eerste uitgawe was akademiese uitdrukking. Maar hierheen soek ek iewers hier in Suid-Afrika te laat verskyn.
Rejoice all peoples, good news has come, a biblical theology of ethnicity and mission. En ek sal dit opsom. As julle hier was vir die moedertaalonderwys, ek sal 'n paar van die skyfies gebruik van die, maar dieselfde manier waaruit ek die skrif gebruik het om oor die moedertaalonderwys, sal ek vir hierdie tema ook gebruik. Die skepping, die die val van Adam, die sondevloed, toren van Babel, die roeping van Abraham tot die komst van Jezus en tot die wederkomst. Omdat as ons die heilsgeskiedenis kan deurblik, kan ons God se mening en God se doel vir menslike lewe op die aarde. En etnisiteit is nie 'n opsie nie. Die mense wil etnisiteit en taal verwerp, maar daar is geen neutraliteit nie. So, gister was ek daar by Aros, en dominee, dokter Swanepoel daar, een van die profs, baie behoudend ou, en ek dink baie aan hierdie dinge. En ek het gesê, dit was ook die ontkolonisering, die ontkolonisering beweging hier in Suid-Afrika. Ons het dieselfde ding. Hulle noem dit antifascisme. Maar dit is dieselfde neo-marxistische beleid wat hulle daar aantoek as hulle hier doen, net andere name. En ek het gesê, ons moet die ontkoloniseerders ontkoloniseer. En hy sit dit op die Facebook. En ek het ook gesê, eintlik, Engels is die taal van die onderdrukkers. So, omdat as ons nie staan op wat God geskapen het, 'n taal, en hy bring 'n volk by mekaar, gee vir hulle 'n land, 'n geskiedenis, kultuur en 'n geloof. Dit is wat bind 'n volk saam. En as ons baseer nie daarop nie, moet ons op een of 'n andere imperialistische stelsel ons fundament maak. In Nigeria, Kenia, Malawi, Zimbabwe, Zambia, allemaal van die voormalige Britse kolonieën, wat is die taal van die bevrijding, so te sê? Dis Engels. En hulle sê, stam en volk is oudtijds. Nazi-staat, wat uit alle die stamme en volke uitgemaak is modernisme. En ons beweeg na die moderne wêreld, waarin geen volk en stam en nasie bestaan nie meer nie, maar een nuwe wêreld. Maar daar's geen neutraliteit nie. Ons moet met mekaar gesels. So wat is die taal van die nuwe wêreldorde? Engels. So dit is daar. Okay. Nou, hierdie siening van etnisiteit is verbondsmatig. Ons kan nie weg van verbond wegkry. En dis, ek het goed geword baptist. En ek het aangesien dit, en ek het dit ek dink vir Aros ook gesê, dat die baptiste, daar is 'n gevoel dat hulle moet hulle kinders aan die Here dedicate. Hulle noem dit 'n dedication. En hulle noem dit nie 'n doop nie. En toe later moet die kind sy eie geloof aflei. Nou kom.
Daar's iets wat God binne in ons gewissens ingeskrywe, dat ons kinders moet aan die Here oorgegee en ons moet sien dat die pa en die ma en veral in die begin die moeder moet die kultuur van die volk oorhandig aan die kinders tot die duisende geslag wat dit sê in die Bybel. Jy kan nie jou kinders los nie met 'n neutrale stelsel wat sê, dit mag nie saak wat taal jy praat, dit mag nie saak wat kultuur jy het, dit mag nie saak wat waardes jy het. Nee, ons almal gee dit aan ons kinders oor. Dit is verbond. Nou, volk is gebou op die bloksteen van gesin. Gesin moet 'n taal hê, moet waardes hê, moet 'n geloof hê, het 'n geografiese wat is die woord? Gebied, ek wil sê lokasie, maar dit is nie 'n woord nie. Gebied, 'n geskiedenis en 'n geloof. Dit is wat 'n gesin het. Maar as gesinne begin groei, daar word 'n groter familie, toe daar is lineages wat ons sê, ek weet nie wat die woord in stamme dalk, wat ontwikkel, maar hulle praat almal die taal, selfde taal, en hulle verbrei op 'n plek, 'n gebied. Dit is die definisie van 'n volk. En jy sien dit van die toegang van Babel tot die einde van die skrif. Okay, so laat ons maar sien. So, elke verbond het 5 elemente, en ek het dit by die moedertaalonderwys voorlesing ook gesê. Daar is 'n koning. Nou, Suid-Afrika, die 2 republieke, en sover as ek weet, hulle erken die almagtige God. Dalk het hulle in die grondwet ook die drie-enige almagtige God. Wat interessant is, Amerika sê jy moet nie God erken nie in die grondwet, maar dis nie wat dit sê nie. So 'n verbond het 'n koning. Nou in Amerika, jy mag nie so die hoogste grondwetlike hof sê, jy mag nie God as die koning erken in die land, maar dit is nie waar nie. Elke een van die staat se grondwette erken die almagtige God. En daar is 'n baie van hulle dat erken die drie-enige God. Maar dit is erkenning van 'n volk dat hulle onder God drie-enige is. En dieselfde met die boererepublieke. Nou, wat is 'n republiek? 'n Republiek het 'n koning, 'n Christelike republiek het 'n koning, maar hy is nie op die aarde nie. So wie is ons leiers? Ons leiers is gekies deur die volk. Nou, jy kan sien, Deuteronomium, hoofstuk 1. Moses praat oor die verkiesing van die leiers. Dit is hoofstuk 1 vers 13. Ek sal in Engels lees. Choose some wise, understanding, and respected men from each of your tribes, and then I will set them over you. So hulle begin met 'n verkiesing. Toe het Moses gebid en hy sê, Here is hierdie 2 mense en as die Here ja sê, dat die ouderlinge oor hulle gestel. Dis presies die stelsel van die gereformeerde kerk. Ons kies ons eie leiers, maar hoe kan ons nou erken wie koning? Ja, deur ons beleidskrifte, deur ons aanbidding. Die Here is ons koning. Dit is 'n volk wat Christelik is, nie 'n volk wat heidens is. Hulle het 'n afgod. Dis hoekom ek het vir François gevra om te praat, om te lees van Psalm 96. So,
'n volk moet 'n koning hê. Maak nie saak nie of dit 'n aardelike koning soos die farao, hy sê hy is die seun van God. Of die keizer, hy sê hy is die verlosser en die seun. Dis hoekom en hy is hier. Dis hoekom die Christene is gekruisig omdat hulle sê Jesus is hier. Omdat die keizer was die redder en die koning en die heer van die heerskaar. So in elk geval, mense in 'n volk moet net diensknegte, ek weet nie of dit 'n Afrikaans woord is nie, dienaars van God. Ons is nie gode, ons is nie konings nie. So 'n Christelike volk moet erken die koning en ons ek weet nie wat die Afrikaans woord is, ons moet administer sy beginsels, sy wet. Dis wat 'n Christelike republiek was. Hoe meer ons verbonds vertroubaar is op die beginsels van die koning en dit uitvoer, hoe meer kom in die lang termyn, nie die kort termyn, maar in die lang termyn kom die sin van die Here op die volk. So, die woord wet in die Ou Testament beteken die vaders beginsels vir die opleiding van sy kinders. Dis wat die woord beteken. Torah. Dit is nie iets wat ons vryheid bekramp, dit is iets wat ons, dit is die riglyne binne-in ons vryheid mag kry. Dit is 'n heeltemal ander storie as die humanisme en die sosialisme en die marxisme en al die ander ismes. Hulle het gekoning, dit is die partyleiers en hulle verryk hulle self. Maar al die ander mense moet doen wat hulle sê en hulle maak die wette en daar is iets wat hulle moet aflei. Ons moet aflei as ons geloofbelijdenis aflei, sê ons Jesus is koning en Heer. Almal wat sê Jesus is vervloek, het nie die gees van God. Almal wat bely Jesus is hier, praat van die Heilige Gees. En wat moet ons doen vir die tweede en derde en tot 1000 geslag? Ons moet dit oorlei aan ons kinders. Dit is wat 'n volk is. Dit is wat 'n volk is, 'n verbondsvolk. Dit is die doel. Nou mense sê, nee, jy kan nie. Baie van die mense in Amerika wat baptisties oriënteerd is, sê, daar is geen verbondsvolk nie. Dat is net individue wat Christen is. Maar dit is nie waar nie. Lees Jesaja, is dit reg? Jesaja 19 vers 25. As julle die Bybels, staan dit op. En ek sal vir iemand vra om dit te lees. Isaiah, en ek weet nie hoe die Engels dit uitspreek, ons sê in Amerika, Isaiah, 19 verse 25, is baie duidelik, in die toekoms, die doel van die geskiedenis, is alle volke moet verbondsvolke onder die oorkoepelende koninkryk van koning Jesus. Ons is almal een nasie, die nageslag van die Israel van die Gees, maar ons moet almal nie, ons hoef almal nie Israeliete te word, ons bly in volksverband onder die oorkoepelende hoof van Jesus sy koninkryk, en so ons is almal Israel van die Gees van God, maar baie nasies.
Maar dis wat Calvin sê, is die definisie. En ek het die presiese aanhaling daar in die proefskrif geskryf. So, kan iemand vir ons 19:25 voorlees? Ja. So. Omdat die Here van die leerskare hom geseën het met die woorde: geseënd is my volk Egipte, en my maaksel Assirië, en my erfdeel Israel. Wie is sy volk? Egipte. Wie is sy in Engels ons sê handiwork, sy skepsel. Assirië. Maar dit was altyd Israel. En Israel my erfenis. Jy sien, dis God se doel. Dis hoekom hy sê, nie mag disippels van individue in elke volk, die doel is 'n volk as 'n verbondsvolk te maak. Dit is gesonde gevolgtrekking van verbondsteologie. Okay, so verbond is baie belangrik as ons moet van etnisiteit verstaan. En so ek noem, elke etniese groep is verbondsmatig. Of het hulle God as koning, of hulle afgod. Dis hoekom godsdienst is die kern van 'n volk. En die Afrikanervolk is nou 'n afvallige volk. Omdat die kern is nie meer God en sy woord en die verbond met hom. Amerikaners is so. Maar so wat is die doel? Om die hele aarde met die heiligheid van die enigste God te vul. From the very beginning, God created man, told him to be fruitful, multiply, fill the whole earth with His glory, not our glory. So dit beteken ons moet luister. Dis wat gehoorsaamheid beteken. Luister vir die beginsels van sy vaders onderwyswet. So die doel is na die sondeval is al die volkerre om gesin na gesin tot bekering te bring, doop bring hulle in die universele katholieke kerk in. Nie die Romeinse katholiek, maar die universele katholiek. Kata holas is wat katholiek beteken. Kata according to, holas die geheel. So, dit is ons doel. Nou, ons moet begin met die Afrikaner volk, die Engels, en die Tswanas, en daar is 'n nuwe volk wat begin ontwikkel, wat vir Engels is, wat saamgesmelt is van alle verskillende mense, wat assimileer into 'n nuwe, ek dan Suid-Afrikaanse volk in die stede. Hulle moet ook gedisipeld word. Dit is ons taak as Christene. Ons is almal in die weermag van volk, van Jesus. Jy sê nee, dit is nie waar nie. Ek is net 'n burger. Ek is nie in die weermag nie. Ons moet almal die wat is dit, die uitrusting van Jesus? Wapenrusting aantrek. Ons is 'n deel van sy weermag. Nou daar is 'n paar wat moet op die frontlyne gaan en dalk 'n paar van hulle sal moet oorlede gaan aan verspreiding van die evangelie. Maar ons almal is die mense wat die logistics doen. Ek weet nie wat die woord is. Logistiek. Maar hoeveel mense is in
skiet op die vijand, en hoeveel is achter die skerms? 10 tot, of 9 tot 1 of so iets. Ek weet nie wat precies die punt is. So ons is allemaal daar, ons is allemaal hier, ja, ons eie volksbestandheid en alles te behou, maar die rede is, God seën ons om 'n seëning te wees vir die ander volkere, sodat Afrika kan met die heiligheid van God vervul word. Erfgoed word. As ons dit vergeet, die seën van God gaan weg. Dis presies wat Israeliete gedoen het. Hulle het gesê, nee, ons is net hier om ons eie volk te bekommer, en as God sê vir my, ek moet gaan die Assyriërs gaan die evangelie verkondig, nee, ek gaan weg Tarshish toe. Dit is wat die volk met die Jonah. So we must instruct every ethno-linguistic group to become covenant with the Creator. So now, ons het oor hierdie ook gepraat die ander dag. God is drie-enig. Dit beteken, eenheid is goed en verskeidenheid is goed. Volk, taal en nasie is goed, maar die eenheid, die oorkoppelende eenheid is ons gemeensame geloof en prys en eer wat ons aan die enigste Here en God, ons Here Jesus. Dit is die doel. Maar ons kan erken al twee, eenheid en verskeidenheid. Dit is die hermeneutiese sleutel. En ek kry daai woord van F.M. Potgieter, van sy boek Kerk en Samelewing blootgelê. So, as God 'n eenheid en verskeidenheid is, moet Afrika ook so wees. En die hele wêreld, of die hele aarde. So God het dit beplan in sy verbond van die pactum saludis, hulle noem dit. Sy plan was alles te skep, om die sonde van Adam toe te laat, omdat die grootste heerlikheid wat hy bring op die aarde is genade. Je kan 'n bietjie genadelig wees voor 'n kind begin rebelleer, maar as 'n kind begin in jou gesig spook en sê nee, ek wil dit nie doen nie, dit is liefde en genade wat vir hom sal aanvaar en probeer terug te vind. En dit is wat God vir ons gedoen het. En sy doel is al die volkere te versoen, sodat die hele aarde vol met sy heiligheid is. So, sy bedoeling was om in begin vermeerder vol die aarde. Adam het dit gedoen, maar met sondaars. Hy het die aarde vernietig met die sondvloed. Toe kom hy tot die plan om verlossing in te bring. So die verbond is nou dieselfde. Daar's 'n koning, 'n administrator, wet, eed en kinders. Maar nou bring hy verlossing in onder die eed, die sanksies. Hy het ons negatiewe sanksies belê en hy het die positiewe dinge wat die wet verlang het gedoen en hy neem ons as geregverdig, wat is die woord? Rechtfertigung auf Deutsch, as rechtfertige mense aanvaar in Christus. Toe kan ons van daar af begin die aarde vul met sy heiligheid. So na die sondvloed kom die evangelie. Maar die doel is nog dieselfde. Vul die aarde met die verbond, God se woord. So dit is die hoogverraad wat Adam teen sy koning
gedoen het. Dit was nie 'n klein sonetjie. Dit was hoog verraad. In die Amerikaanse grondwet, ek weet nie van die ou republiekse grondwette, as jy dit doen, jy verdien die doodstraf. Dit is presies wat Adam verdien. Jesus het dit vir ons gedra. So, nou, Satan is die afgod van die wêreld, nie die aarde. Daar's 'n verskil in die Bybel. Wêreld beteken volkere, al die volkere wat teen God gedraai is, maar aarde is die fisiese wêreld. Die fisiese wêreld is goed. God is die koning van die aarde, die afgod, die plikker afgod van die wêreld is Satan. Maar ons doel is die hele wêreld van volkere terug te wen vir ons koning. Hy is 'n plikker hier. En die wêreld van al die nasies moet herwen word. En jy kan dit sien. Die duidelikste vers wat praat van al die nasies van die wêreld is Lukas 12:30. 12:30. Ek 21 jaar was Afrikaans gepraat, so ek vergeet baie. Okay, so as ons dit sien, wêreld is nie aarde. Jesus is die koning van die hele aarde. Satan is die afgod van die wêreld. Al die volkere wat teen hom koning Jesus is. En ons doel is om elke volk uit die wêreld uit te bring in die koninkryk, sodat hulle verbondsvolke word. Elke geslag moet dit bewaar, dat hulle bly verbondsvolk, omdat hulle word nou afvallig. So God het genade ingebring en die vloek op die aarde gebring. Het hy die sondvloed gebring, maar hy het 'n huishouding. Hy het nie individue uit verskillende gesinne gered. Hy het 'n huishouding. En dit is die begin van die huishoudings motief of tema in die hele skrif. Hy is geïnteresseerd in huishouding. Maar vanuit 'n huishoud wat gelowig is, kom 'n volk. Nou, dit is die EU's plakkaat. Hulle wil die toren van Babel weer heropbou. Maar God het, Dit was baie mooi as 'n mens dink aan daai laaste opdrag van die Here Jesus. Gaan heen en maak disippels van al die nasies en eintlik die volke. Dis reg. Dis ons opdrag en dit staan dis die laaste opdrag wat Christus en sy disippels en dus ook aan ons gegee. Dis reg. Jy sien, die woord, ons sal sien, die verbond met wat God met Abraham gemaak het, na die toren van Babel, was sien panta ta ethne in die Griekse vertaling. Jesus het gesê, maar tu asata panta ta ethne. Hy kry die woorde panta ta ethne van die verbond met Abraham. So, ons is 'n deel van die koninkryk van Christus. Ons is die Israel van die Gees. Dit beteken, ons is kinders van Abraham en ons moet elke volk van die aarde die seëning van Christus bring. Dit is presies reg. Dankie. So God het die taalgroepe ontwikkel daar na die rebellie van Babel. Nou, die tale was nie 'n vloek nie. Die vloek is op die bou van die toren in die stad. Die
Tale is 'n seëning van God. Taal is goed. Hoekom? Okay. Psalm 89 vers 6. Kom ons dit lees. Psalm is 86 vers 9. Dis hoekom jy moet wiskunde in die moedertaal leer. My brein is 86 vers 9. Kan iemand dit lees? Ja. Al die nasies wat U gemaak het sal kom en hulle voor U aangesig neerval, Here, en hulle sal U naam eer. For you are the great God and do marvelous deeds, you alone are God. Elke volk het hy gemaak en die doel is almal soet hom aan hom eer. So volk is goed. Die basis van volk is taal. Nou hoe weet ons dit? Genesis hoofstuk 10. So ons bly daar. God het vir hulle gesê, versprei deur die lengte en breedte van die aarde. Nou, ek sal vir julle vra, is die aarde vol met mense? Nee. Kyk vir die Sahara woestyn. Niemand. Nou, dit is ons ideaal om nou water te ontsout en die hele ding as weer 'n tuin van Eden te maak. Dat die aarde is nie vol nie. Ons hoef nie op kinders te kry omdat die aarde vol is. Dit is die propaganda van die VVO. Maar in Genesis 10 is die storie wat gebeur na die toren van Babel. Die geleerdes sê dit is in this chronological order, ek weet nie wat dit in Afrikaans is. Opposite order of chronology. 10 is wat die resultaat was, 11 is hoe dit gebeur. En hy sê, in vers 10, hoofstuk 10 vers 4, hy praat van die seuns van Jafet. Vers 5 sê, from these, the seuns van Jafet, from these, the maritime people spread out. Okay, dit is die mense wat bote gemaak het en gaan versprei oor die aarde. To their territories, land, by their clans, geslachte, within their volkeren, each with sy eie taal. Volk, land, geslacht, taal. Hy sê dit 3 keer. En onthou, die toren van Babel, hulle gesê, hoofstuk 11, vers 4. So, as jy in die Bijbel laai daar. Hoofstuk 11, vers 4. Then they said, this is die mensdom, come, let us build ourselves a city with a tower that reaches to the heavens, so we can make a name for ourselves. Okay. God moet ons 'n naam maak, nie onsself. Ons eie naam. So that we would not be scattered over all the earth. Hulle wil nie God se groot kultuurmandaat uitoefen. So God het gesê, alright, ek sal vir jou verdeel oor die hele aarde. Ek gee elke geslag 'n nuwe taal en 'n nuwe breinmentaliteit. Hulle kon nie meer met mekaar saamwerk nie. Het hulle versprei. Presies soos God vir hulle beveel het. So, die verspreiding was 'n seën, omdat hulle doen wat God sê. Okay, alhoewel hulle was nie bereidwillig om dit te doen, maar hulle het versprei omdat God wil die hele aarde vol met 'n verskeidenheid van tale en van volkere en elke
territory, gebied van die aarde. En hy sê hulle daar. Jy kan sien. Nou, daar is twee baie belangrike plekke wat die kerk en samelewing dokument van NG Kerk verwerp het, en dit is in Deuteronomium 32, hy sê, hy verdeel die aarde volgens die getal van die kinders van Israel. En die ander plek is Handelinge 17. Ons bly daar. Hy gee elke volk sy eie land en sy eie grense. En hy sê, ons begin lees met vers 24 van Handelinge 17. Kan iemand dit lees? 24 van Handelinge 17. Kan jy lees? Die God wat die wêreld gemaak het en alles wat daarin is, hy wat die Here van die hemel en aarde is, woon nie in tempels nie, maar met hande gemaak. Ook word hy nie deur menshande gesien asof hy aan iets behoefte het nie, omdat hy self aan almal lewe en asem en alles gee. En hy het uit een bloed al die nasies van die mensdom gemaak, om oor die hele aarde te woon, terwyl hy vooraf bepaalde tye en die grense van hulle woonplek vasgestel het. Hy volg die orde, skepping, val, toering van Babel, verlossing, verdeling, oordeel. Hy gebruik die heilsgeskiedenis, salvation historical order. Hy was 'n verbondsteoloog, Paulus. En hy sê, elke volk is daar om op 'n plek te bly, sodat hulle die Here self soek. Dit is wat die toring van Babel pericope, die storie vir ons leer. So, God creates every ethnic linguistic group, gives them their language, He gives them their land. Their goal is to serve the Lord in the land. As hulle nie die Here dien nie, het God die reg, omdat hy die koning is, om vir hulle uit die land uit te skop. Dit is presies wat met Israel gebeur. Daar is geen plek op die aarde, dalk behalwe vir Israel, wat 'n volk kan sê, dit is ons. Dit is ons onder God. Dit is 'n geskenk van hom, om hom te dien. En baie volkere het dood gegaan. Kyk vir Noord-Afrika. Dit is nou nie meer die volk wat dit was. Dit was 'n Christelike volk. Nou is dit Arabiërs wat daar woon. Selfs met Constantinopel. 1000 jare lank was hulle 'n lig. Okay, dit was nie 100% reg. Van Christus daar tussen Europa en Azië. God het hulle vernietig deur die moslims, omdat hulle wil afgod dien. Toe die moslims bombardeer die mure van Constantinopel in 1455 plus minus in daardie gebied, hulle loop rond die boonste deel van die mure met en bid aan Maria. Dis afgod. God het gesê, okay, ek is klaar met jou. Hy het 1000 jare lang geduld aan hulle. Okay, dit is Babel. Okay, nou, die agtergrond van Babel, nie die agtergrond, die roeping van Abraham se agtergrond is Babel. En wat wil God doen? Hy het die nasies oor die aarde versprei. Toe het hy 'n volk
gekies wat alle die ander nasies sal maak, disciples van maak. En as ons kinders van God is, ons is ook kinders van Abraham. Ons het dieselfde tak wat hulle het. So the calling of Abraham to become God's mobile people. Mobile beteken beweegbaar. En die Israeliete wil nie uitgaan nie. Hulle wil bly. So die doel bless al die geslagte en taalgroepe van die aarde. Dat is 2 verskillende uitgawes van die Abrahamse verbond. Sien al die geslagte en sien al die goyim wat is 'n volk. Al die geslagte, dit is 'n kleiner gedeelte van 'n volk. Sien almal binne hulle volks en gesinsverband, in die familieverband, in die geslagverband. Nou jy kan hierdie sien deur die hele Bybel deur. So ons sien hier. So ons doel is alle nasies te bereik met die seën van seëning, wat is die woord? Blessing van Abraham. Ons kan dit sien in die Ou Testament. Genesis 12 vers 3, Genesis 17 vers 5, 18 vers 18, 22 vers 18, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6 maal aan Abraham, Isaac en Jakob gegee. Okay, as hy eers 7 keer in 1 boek 'n beveel gee, dit is nie belangrik nie. Of wat ek verkeerd. Nee, is belangrik. En luister wat die gevolgtrekking van die hele ding. Toe Jakob aan al sy seuns sy vader seëning gee, hy gee 'n seën aan Juda. Genesis 49 vers 10. Kom, ons kyk. Dit is die gevolgtrekking van die verbond met Abraham. Dit is verbondsmagtig. Dit is elke volk, elke land, elke nasie moet die seëning van God kry deur 'n koning wat uit Judas se nageslag kom. Okay, iemand lees asseblief hierdie. Genesis 49:10. Iemand dit lees. Ek sal wel sien hoe die oorvertaling dit vertaal. Die scepter sal van Juda nie wyk nie, nog die veldheerstaf tussen sy voete uit, totdat Silo kom, en aan hom sal al die volke gehoorsaam wees. Okay, wie is Sila? Jesus. Hy is die saad van Abraham. Hy is die saad van David. Hoe weet ons dit? Matteus 1 vers 1. Iemand lees dit. Matteus Evangelie 1 vers 1. Hy is die saad van Abraham, wat die hele aarde se volke sal seën, en hy is die koning wat uit die nageslag van Juda kom. Matteus Evangelie 1 vers 1. Iemand lees dit. Ja. As jy dit lees, hy sê, nee, hy lieg. Oh, wow, shoot. Ek moet hierdie boek lees, om uit te vind of dit waar is. So, in die Nuwe Testament, hy sê Jesus is die saad van Abraham, die saad van David. Handelinge, die brief aan die Romeine, 1, 2, 3 keer in Galasiërs. Oor en oor praat hy, Jesus is die een wat gekom is om die hele aarde met sy heerlikheid te vul
En al die nasies, is nie individue, is volkere wat sal geseën word. Jy kan alles daar, Maar, ja, en net hierdie versie is, o ja, wat jy nou net daar gesê het, waar is dit nou hier? En van hulle kinders, die helfte, dis Nehemia, die helfte as Jodies gepraat, of die taal van watter volk ook al, maar hulle kon geen Joods praat. Daarom het ek met hulle getwis en hulle gevloek en sommige van hulle geslaan en die hare uitgepluk en hulle by God gesweer. jy moet sien wat gebeur, dit was nie omdat hulle met die heidense nasies meer getrou het, dit was net niks fout met 'n Moabitiese vrou te trou as sy gelowig was. Dit was nie fout om met Rahab, wat tot bekering gekom het, wat Kanaanities was, maar omdat die vrouens wat hulle daar in Nehemia getrou het, was heidense vrouens wat afgod. Dit is die doel, nie ras. Het niks met ras of met dit is 'n andere bloed of enige iets. Dit het oor geloof gegaan, omdat 'n volk het in geloof. So, jy kan sien. Okay, in die psalms, kom ons lees 'n paar psalms en ek dink ons is nou 'n bietjie oor tyd. Nee man, dit is minder hoe graag jy mag uitstap, maar ek hoop ons kan 'n paar van hierdie versies. Okay, Psalm 2, wat sê dit oor die erfenis van die aarde wat Jesus kry? Wat kry hy in Psalm 2? Weet iemand wat Psalm 2 sê oor die erfenis wat Jesus kry? Hy is die seun op die troon van Zion. Wat 'n gedeelte van die aarde kry hy? Alles, al die volkere van die aarde is sy erfenis en hy sal hulle regeer. As hulle teen hom skop, hy sal hulle vernietig. Maar al die konings en die leiers van die volkere moet aan hom gehoorsaam word. Presies soos Genesis 49 vers 10 gesê. Dis Psalm 2. Psalm 22. Hy sê, al die volkere, al die geslagte van die volkere van die aarde sal onthou wat hy gedoen het en hom aanbid. Is hy nie die individue, al die geslagte van die volkere. Psalm 22. Psalm 47. Daar is 'n groot koning van die hele aarde en al die volkere en hulle leiers moet hom erken sodat hulle almal een volk van die God van Abraham kan word. Presies wat in die Nuwe Testament sê. Ons is kinders van Abraham, maar ons is bly binne ons volk verbond. Dit is nie individualisties. Nou ek het gesien baie van die baptiste ouens, ek is nie teen die baptiste, ek het groot geword. Hulle het baie groot waardering vir die woord van God. Maar hulle breek alles af tot die individu toe, give up Afrikaans and everybody speak English. Dit is die oplossing. Nee. Don't give up Afrikaans, maar help hulle ook om die God van die Bybel ook te erken binne hulle eie volksverband. Baie van Engels weet nie wat hulle is nou, eers nie. Ek praat Engels, maar wat is ek? I'm South African. Daar is 'n nuwe volk wat ontwikkel, die Engelse sprekende South Africans, wat in die stede bly. Want is klomp ouens wat die ou Bobotswana wat nog net Tswana praat, en in Zululand, en die ou Transkei en Siska, hulle het nog volksverband. Die wat in die stede, hulle word 'n nuwe volk. Dit neem jare lang om dit te doen. 96. 67. Wat is die doel van die seën wat die Here van ons gee? Ons lees hierdie. Dis 'n baie pragtige psalm.
67. Kan iemand dit lees? 67, 1 tot 7. Vir die musiekleier moet snaarinstrumente, psalm, 'n lied. Maar God is genadig wees en ons seën, mag hy sy aangesig oor ons laat skyn, sodat die mense op aarde u werk kan ken, omdat al die nasies u hou. Die volke sal u loof, o God. Die volke, almal saam, sal u loof. Die nasies sal bly wees en jubel, omdat u die volke regverdig oorloop en die nasies op aarde lei. Die volke sal u loof, o God. Die volke almal saam sal u loof. Die aarde het sy opbrengs gelewer. God, ons God, sal ons seën. God sal ons seën en al die eindes van die aarde sal. Nou, hoekom seën God ons? As ons kinders van Abraham is, hoekom seën God ons? By laaste vers. Sodat al die einde van die aarde sal ontvrees. Die sien is volksverbond. Maar onthou, is nie volksverbond vir onsself nie. God seën ons. God blesses us to be a blessing. God blesses us to be a blessing to all the other peoples of the earth. In Psalm 96 sê baie duidelik die groot opdrag van die Ou Testament. Gaan verkondig die woord van God aan al die nasies. Omdat hulle moet die een God verheerlik. Dit is die doel van die geskiedenis. Om die aarde te vul met die heiligheid van God. Jy kan dit sien in Jesaja 43 tot 53. Ek sal een van die stukke lees, omdat dit verhaal is in Matteus 12. Maar Daniël 7, 13 tot 14 is ook 'n baie belangrike plek. Nou, jy moet die hele proefskrif lees om dit in konteks te sien, maar ek neem die versies uit konteks, maar dit werk alles saam op die hele pad om die aarde te full word. To make the whole earth filled with His glory. Because let's look at Daniel, chapter 7, verse 13 and 14. Daniel 7. Okay, nou wat gebeur hier? Hy sê daar is 'n seun van mens wat sal op die aarde kom. Maar hy is nie net 'n mens, hy ry op die wolke, die wolke, wat is dit? Die clouds van die hemel. Nou, in Ezekiel is net God wat ry op die wolke. Dit is 'n chariot, sy troon, chariot troon. Nou, dit sê dit in vers 13 en 14. Iemand lees 17, 13 tot 14. Daniel. Ek het gesien in die naggesigte. En kyk met die wolke van die hemel het een gekom, soos die seun van 'n mens. En hy het gekom tot by die ouwe van daar, en het hom nader gebring voor hom, hoofletter hom. En aan hom is gegee heerskappy en eer en koningskap, en al die volke en nasies, en tale en vereer. Sy heerskappy is 'n ewige heerskappy, wat nie sal vergaan nie, en sy koninkryk een wat nie vernietig sal word. Okay, nou, wat doen hy? Kom hy van die hemel af tot die aarde, of ry hy op die wolk vanaf aarde tot die hemel? Kom hy van die hemel af tot die aarde, of andersom? Okay, nou, luister mooi. Ons moet baie mooi aan hierdie vers stel. Okay, nou, is dit die hemelvaart of die tweede koms? Met gekom. Maar kom hy waar? Maar waar is die troon van die ancient of days? Waar is dit? Is dit op die aarde of is dit in die hemel?
Dit is die hemelvaart. Nou, ek het al die jare gedink, ja, dit was die tweede koms van Jesus. Nee, maar dit is die hemelvaart. Wanneer het Jesus al die gesag oor hemel en aarde gekry? Op die hemelvaart. Toe, hy het van hemel af party kere gekom in die 40 dae tussen die opstanding en die hemelvaart. Toe hy kom hier en af, in en weer, wat vat dit nou? Nou, hy sê vir hulle, toe hy in die laaste hemelvaart opgegaan, hy sê, alle gesag in hemel en aarde is aan my gegee word. Wanneer het hy gekry? Hy het hemel toe gegaan, God het vir hom gegee, en so hy sê, nee, dit is nou myne. Die troon gaan bestyg. Ja, en toe, hy kry al die gesag, nou gaan king en disciple al die mens. Verstaan ek hier reg? Sê jy na die opstanding is Jesus hemel. Hy kan heen, ja, en die hemelvaart was net die finale. Op die wolk van God, omdat die wolke van God was die Godstoon. Alle die studieboekies en die kinderboekies en alles wat ek gelees het, daar was so mooi, sagte, wit, wolkie wat hy opgegaan het. Nee, hy dink dit was a thundercloud. As jy lees Psalm 18, David sê, God, u ry op die donderwolk, en jy kom my red, en daar is die blitse wat uitkom, en die donder wat, en hy sê, u het my gered van Saulus. Dit was die chariot van God. What is a chariot? Ja. Wat? Keren. Ja, 18. Well, he rode on the chariot of God. So this big thundercloud comes, he goes in, and he goes up to him, and that's the last, that's the hemelvaart. Maar hy het die raad gekry van God die Vader. Nou ja. So, wat is ons doel? Elke volk discipel. Dus nie disciples maak van volkeren. Oké, dit is diezelfde boodskap van die Nieuwe Testament. Je kan zien alle die Isaiah, Matthäus 12. Hij zei dat Jezus is die dienstknecht van God. Al die naties moet in hom troost. Of vertrouw. Romeinen 4 sê Abraham is die vader van al die naties van die aarde. Ook die Israelieten self. Selfs met Romeinen 11 sê dit. Galasië 3 sê dit. Die evangelie is verkondig aan Abraham, omdat deur Abraham en sy seun sal al die nasies van die aarde in die einde van die geskiedenis hom dien. Dit is ons doel, ons groot opdrag. So, wat is 'n volk? 'n volk of etnisiteit. Gemeensame taal, gemeensame geskiedenis. En die voorvaders is of ware voorvaders of ek is aangeneem in die volk. Okay, so ek is 'n Duitser. Ek is aangeneem in die Amerikaanse volk. En ek sien my voorvaders as George Washington, Alexander Hamilton en die ouens. Dit was nie my, hulle was Engels, maar ek was Duits, maar ek sien hulle as my voorvaders, omdat ek is aangeneem. So 'n volk kan mense aanneem. Okay, nou, dit is baie belangrik. Dit is nie ras verbond, dit is taal, geskiedenis, 'n plek op die aarde, die waardesisteem en die geloof.
Dit is wat 'n volk is. So ons moet ruimte maak vir bruin Afrikaners. Ek weet dat dit dalk 'n swartetjie was, 'n paar van hulle dalk sal aanneem word as Afrikaner. En dit was die punt van die ou Afrikaanse rasvolk en nasie. Ons moet die ras uitneem en net volk en nasie. Die deel van die rasvolk en nasie beleid. Moet ons daai deel aanvaar. Kleur mag geen verskeiding tussen mense. Ek gee 'n voorbeeld en toe moet ons klaar. As ek as Amerikaner gaan Zululand toe en kry 'n klein ou kindjie en ek neem hom aan as my seun. Maak hom groot in Los Angeles wat multikleurig is. Wat is hy? Zulu of Amerikaner? Hy is Amerikaner. So as daar kom mense wat sogenaamde kleurlinge is, een van hulle oppas is Afrikaner en een is 'n Khois, die ma is 'n Khoisa. En toe die volgende geslag, die ou trou Afrikaner en die ander is dalk weer 'n kleuring. Maar die kleuring het ook baie Afrikaanse bloed. Toe kom die derde geslag en een van die boeties is donker en die sissie is blank. Nou die sissie is nou as blank ervaar en die boetie is kleurig. Dit is wat gebeur in Suid-Afrika. Is dit reg? Hulle praat almal Afrikaans. Hulle gaan in die NG Kerk. Die sissie gaan, wat blank is, gaan in die NG Kerk. En die bruin ou gaan in die NG Kerk. Maar dit was nie reg nie. Hulle het baie hartseer daaroor. En ons moet vriende kry van hierdie ouens. En daar was 'n paar van die swartetjies wat kom by die Afrikaner volk. Okay, ek weet dit is 'n bietjie wat is die woord? Ja, maar dan kan. Ek moet hier stop. So ons doen al die aarde en al sy volkere, tale en nasies tot verbondsmatige volkere praat, sodat die hele aarde vol met die heiligheid van Christus word. Dankie. Baie dankie, Maak. Kom ons hanteer 2 vrae en dan gaan ons net afsluit. Enige vrae? Pieter. Goed, net in verband met die hele gedagte van nie ras nie, maar volk. En genetika, dit geneties my kind, stel dit, wat is, het dit geen gewig in die identiteit. Geen rol. Wat die geneties dan ja, die feit dat hy genetisch nie afgegaan is. As jy geen beswaar kind maak, as hy beswaar kind. Nee, maar hy is genetisch nie Afrikaans nie. Maar hy is 'n mens. Hy kom af van Jafet of van Ham. En sy vader was Noach. My oupa grootjie was ook Noach. Hy is ook 'n mens. So die kleur is nie die probleem as hy assimileer. Dit is die storie. Nou in die Bybel dit sê in Deuteronomium 20 tot 23 iewers in daai plek. Hy praat van assimilisering. Hy sê na die derde geslag kan 'n mens vol aanvaar as Israeliet, as hy van 'n heidene volk kom. As hy die God van Israel aanvaar en hy word 'n deel van die waardesisteem in die geloof. Hy bly daar in dieselfde plek en hy aanvaar die geskiedenis van die Israeliete as sy geskiedenis en hy praat sy taal.
Hy is aanvaar in die derde geslag as 'n Israeliet. Daar was baie. Dit is hoekom, as jy in Noord-Europa gaan, die Jode blank is. As jy gaan in Jemen, hulle lyk presies soos die Jemeniete. As jy gaan aan Ethiopië, die Jode daar is swart. As jy gaan in China, en hulle het 'n hele klomp Jode gevind, hulle lyk presies soos die Chinees, maar hulle groot met mees. Met elke plek van die aarde, hulle het baie mense aangeneem in die Joodse geloof, en oor die Joe het hulle gelyk soos die volk waarin hulle was. Ja. Die uitdaging in Afrika, en spesifiek Suider-Afrika, met die getalverhoudings, is natuurlijk dat daar ondertrouwheid plaasvind waar geloof geen rol speel. Ja. En die risiko wat jy loop is dat hulle geassimileer word. Hulle acculturatieproces deurloop en vir alle praktiese doeleindes op alle norme Afrikaner word. En die nooit die geloof doen. Ja, kort voorlang sit jy met 'n meerderheid Afrikaners wat vir Christendom geen snaaks. Ja, dis die probleem. Dis hoekom ons met ons eie volk herevangeliseer. Vra net die vraag. As hierdie jong swart man wat al die teken sê dat en hy nie 'n roeping teenoor sy volksgenote. Ek sal baie eerder dink dat dit vir my klink dit meer in lyn met die opdrag van Christus is dat ons met alles en dis natuurlik waar ons in die verlede dink ek nie genoeg gedoen het, is om hulle te kerst, om en via daardie mense met die potensiaal in hulle eie volk die dinge te gaan. Daar is 'n groot waarheid daarin. Maar wat as hy sê, ek weet nie wie my ma is of wie my pa is. Jy is my ma en my pa. Julle is. En ek identifiseer met die Afrikaner. Oké, alhoewel ek swart is. En dit is moeilik, omdat baie mense lag my uit en sê, jy is as Afrikaner. Nee, jy is nie Afrikaner, jy is swart, man. You see, dit is ook by ons. Ek ken vir 'n gesin wat sinnelinge in Senegal of een van die Afrika plekke was. Neem hulle 2 swart kindertjies aan. Nou hulle het probleem met hulle eie identiteit, omdat die mense dink, jy is donker, jy is 'n African American. En toe die seun veral het baie goeie identiteitsprobleme. Maar dit is hoekom ek dink die Bybel sê, in die 3 geslagte word hy suiwer van die nuwe volk aangeneem. So dit is 'n probleem, dit is waar. En jy gaan hom groot maak as 'n Afrikaner, met Afrikaanse waardes en alles, maar dalk wil hy teruggaan na sy Zulu-nasie, waar hy oorspronklik was, leer die taal aan. Hy kan nie Zulu praat nie. En hulle lag hom uit, omdat hy swart is en hy kan nie Zulu praat nie. Dit het met ons gebeur in Korea. Een van ons professore was in Canada gebore en hy het daar genoeg geword en hy kan amper geen Koreaans praat nie. Kom hy Korea aan en hy sê, ek is nie Koreaans nie, ek is Canadees. Hy praat almal van hulle. Ons is anders, sê hy. Hulle, die Koreaners. So, hy was bezig om te assimileer in die Canadese cultuur. Maar deursnydelijk is het 3 geslagte. Maar daar is 'n goeie ding. Baie die eerste geslag van die ouens, hulle wil nog teruggaan. Baie van die mense wat aangeneem wat Koreaans was, hulle wil teruggaan Korea toe om hulle eie wortels te vind. Dan daai boek van Kreitzer. Ja, daai een wat jy sy verhandel. Ja, ek sal dit nou lees. Ja, Ligwerk. ja, baie dankie, ek sal dit lees. Ja. Ek wil net vra, ek sê, dit is nog steeds nie verkeerd om jou kinders te leer om volksgebonde te wees. Nee, Maar ek beteken nie dat jy is vir 'n ander persoon wat op geroepen het om te sê wat jy trou jou in 'n ander volk of 'n ander nasie. Ons kan nie oordeel oor mense wat byvoorbeeld ander kinders van ander volk aan. Ons nie daai prokrastinente sê wat as Christen
Ja. Maar ek het nog steeds die voorreg om my eie kinders te leer te sê, jy is gebring as Suid-Afrikaner. En vir ons om ons geloof en ons kultuur en ons erfenis te behou, is dit ook goed dat jy gebring as Suid-Afrikaner trou, wat wel, weet wat nodig is. In elke volk van die wêreld, die vader en die moeder wil hê. Dit is as 'n volk met 'n hoog etnisiteitsgevoel het, die voorwaarde of die belange van die ouers trou met jou eie mens. As jy het met 'n Afrikaner vrou getroud, sy is presies dieselfde geneties. Sy is, haar ma is van Ierland, ek het 2 geslagtige, 3 geslagtige. En haar pa is Duits, van sy, hy is van Holland. Okay, baie geslagtige. Ek is Duitser en my ma is McCulloch, sy is 'n Kelt. Eers 'n Kelt en Skotte, dieselfde genetiese achtergrond. In Diets en Duits, amper dieselfde. Die het altyd groot probleme gehad. Kultuur. Sy wil nie eers met 'n snaakse Amerikaner man. Ja, sê vir my geskryf. So daar's 'n waarheid daar. Maar as hulle wil iemand anders, soos 'n Indiër vrou van Durban, wat op die kerk kom, en kan ook Afrikaans, omdat sy Afrikaans en Engels geleer in die skool, as 'n dominee van die gereformeerde kerk, julle weet van wie hy praat, trou met haar, waar is die kinders? Sy wil Afrikaans wees, die kinders is nou Afrikaans. Pastor, kan ek vir jou vra om dit vir ons te doen? Sluit vir ons asseblief af. Ek ook in ons Vader, ons dankie dat ons vanavond vir die Vader kom, dat ons goed hierna mag kon luister, met sy insigte met ons kon deel. Vader, wil jy gee dat ons gedagtes hier ons sal werk, wil jy gee dat ons op die ou einde nie eer daaruit sal soek. Dat jy ons so bewaar ook vir dokter maak, waar jy ook 2 slag terugkeer in die VSA. Ons allemaal bewaar ook en ons lei, waar ons elke persoon skye weer gaan. Vergeef ook ons menigvuldige sondes, ons vra dit in Christus en wil aan Amen. Amen.